In hierdie week se episode van Petronel Gesels, gesels ek met teoloog en geloofsbegeleier Renaal Besuidenhout wat pas weer 'n nuwe kursus vir Alpesalm het begin het. Nou, dit is om en by 'n jaar nadat ek die eerste keer met haar begin werk het, want ek het met die vorige reeks 'n hele aantal psalms vir haar getoon het. Op 'n baie primitiewe manier moes ons te werk gaan. Ek vertel so klein bietjie meer oor dit, maar ek gee nie te veel geheime weg nie. Maar dit is 'n voorreg om met haar te gesels, inderdaad 'n baie besonderse vrou. Ons sit daar een woelige middag aan die einde van die dag in Grootberg rivier by ou pastorie wat een van my blonde akelvrou venote is, en jy weet sy ook nou saam met Adele Vrydag geselsies daar begin het oor koffie geselsies oor Jesus. So dit is 'n besonderse vrou en dit gaan 'n baie interessante episode wees. Ons speel een van die toonsettings ook wat ek gedoen het, en dan kom kyk is die herfst weer, en daar is natuurlijk paar ander verrassings. Sien jou Vrydag om 12.